Ek is 'n kruiedokter, ek het 'n volwaardige apteek, geregistreerde kruiedokter, volwaardige apteek. Maak 'n konsultasie, kom sien my, nie een alleen nie, twee. Hoekom? As jy vanaand by die huis kom en jy sê vir jou man of jou vrou, dis vandag by die dagga dokter, gaan ons sit. Maar as jy gehoor het wat ek vir beide gesê het, want jy word jou partner se buddy. Jy het nie meer 'n dokter nodig nie. Stelling, jy het hom nie nodig. Jy kyk na jou partner, jou partner kyk na jou. So kom vir 'n konsultasie, kos jou R300, jy vat R400 se medisyn huis toe, so by the way, so is die moeite werd en begin dit net probeer. Kyk, ek het laasweek gesê die gevaar, daar's geen gevaar nie, kan nie doodgaan nie, kan nie verslaaf raak nie. Hy gaan waar hy gestuur word, hy kan geen neeweffek kry. Maar dis 'n volwaardige reis. Dis nie net, ekskuus, die room, ek het ook 'n room, maar ek het baie ander goed ook. Pille, neussproeie, sewe, gou vinnig, sewe maniere om cannabis te gebruik, net twee maak jou hoog. Net twee maak jou hoog. Dis die twee wat julle ken. Rook en pille. Alles wat deur die keel gaan, maak jou hoog. Alles wat deur die keel gaan, maak jou hoog. As hy nie deur die keel gaan nie, kan jy nie hoog maak nie. Neussproei, room, tee, druppel onder die tong as jy hom nie insluk nie, sublingual en die setpil. Vyf maniere wat jou nie kan hoog maak nie. Almal is bekommerd oor cannabis. Moenie worry oor hom. Hy gaan waar hy gestuur word. Ag, jy kan nie doodgaan nie, kan nie verslaaf raak nie. Hy gaan waar hy gestuur word. Jy kan geen neeweffekte kry nie. Ons draai dit gou om. Kan jy doodgaan van pille in die apteek? Ja. Kan jy verslaaf raak aan pille in die apteek? Ja. Kry jy neeweffekte van pille in die apteek? Ja. Daar is die apteek se vinger.